Ons praat kasterolie, ons praat kasteroliepakke. Een van my kliënte, sy is baie na in my hart. Ek het haar ook nou genooi om ons ambassadeur te word. Pragtige, pragtige kliënt van my. Sy het op hierdie stadium van die wedstryd 'n ongelooflike tipe van 'n cyst hier by haar keel en skildklier area. Sy gaan nie gaan vir chirurgie nie. Ek glo ook dis nie op hierdie stadium nodig nie. Alle informasie aangaande kasterolie is op my webtuiste hier agter my, aldila.co.za. As 'n mens regtig waar ordentlike kasterolie gebruik en jy gaan doen jou navorsing en jy's toegewyd om elke dag vir ten minste 6 maande daai spesifieke cyst of growth, ek gebruik nou maar Engels, groeistuk of tumor of massa selle te gebruik of die area van inflammasie te kasterolie pak, het navorsing aan ons getoon dat daardie groei area of daardie cyst of lump of bump of whatever ons dit wil noem, definitief sal krimp met 2/3. Al wat ons moet doen, is ons moet toegewyd wees, elke dag hierdie kasterolie pak ding doen, en ek kan nou vir julle sê, die navorsing toon dat die resultate is definitief daar.